Goeiemôre Melle Park. Dit sintuis is die wat ons keuses ons definieer. Die manier hoe jy die onvoorspelbare aanpak, bepaal jou menswees en jou toekoms. Wees 'n balken van hoop en 'n lig in die donker. As jou vlam besig is om flou te brand, hou aan om jou hand uit te steek en jou hart uit te praat. Saam sal ons mekaar se vure warm aan die brand hou en 'n ligdraer wees. Kyk na mekaar, al is dit net deur 'n boodskap in die tyd van afsondering. Wees die rede vir iemand anders se positiwiteit. Vrees bepaal jou nie, want deur geloof is jy sterker as die uitdagings wat oor jou pad kom. Maak die meeste van hier en nou, want dit is al waarvan ons verseker is. Maak op vir die verlore gesinstyd. Gebruik die tyd om jou werk op datum te kry. Ons normale routine is tydelik gewond. Alles die rooster gewoonlik ons kompas en die gang ons kaart, bly geloof ons permanente koördinaat. Melo Park, hou julle oë op die toekoms gerig en laat skyn julle lig soos die son. Excels op het Thomas, streef die hoogste na. Ga lees graag Matteus 5, vers 14 tot 16.